Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgeles deur Marlena Nel. Maandag 30 Maart. Bestraffing, bekering en beloning. Kom ons open met gebed. Liewe Heer, ons sê vir U weer eens baie dankie dat U ons die voorreg skenk om uit U woord te leer. Dankie liewe Vader vir godsdienstvryheid. En ons bid en vra dat U Gees ons mag oortuig. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Almal wat ek liefhet, bestraf en tigtig ek, sê Jesus vir ons in Openbaring 3 vers 19, en wees dan ywerig en bekeer jou. Nie een van ons kan vir 'n oomblik regverdiglik sê dat Jesus nie vir ons of ons toekoms omgee nie. Hoeveel makliker sou dit nie vir Jesus gewees het om die mensdom op te gee en nie die pynlike pad te loop wat hy op hierdie aarde gekies het nie. Dit is juis omdat hy ons so diep liefhet, dat hy ons in ons huidige toestand bestraf. Hy verlang na 'n baie sterker en dieper verhouding met ons. Hy is nie tevrede met ons halfhartige houding, ons "ek sal na hom toe kom wanneer ek hom nodig het" benadering nie. Inteendeel, Jesus bestraf ons tot ons eie voordeel. Hy sê vir ons om ons te bekeer, maar ons kan nie bekeer tensy ons besef dat daar iets verkeerd is nie. Tog het hy presies vir ons gesê wat verkeerd is. Ons dink ons is ryk, maar ons is eintlik elendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak in Openbaring 3 vers 17. Lees Openbaring 3 vers 20. Wat word hier aan ons beloof, maar wat moet ons doen om daardie belofte te ontvang? Openbaring 3 vers 20 lees as volg. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Openbaring 3 vers 20. Dit is so 'n pragtige en buitengewone woordbeeld. Die God van die heelal wil saam met jou en my aan tafel sit en 'n maaltyd deel. Hy begeer wederwysige betrokkenheid en gesprek oor goeie kos. Hy wil 'n noue, blywende verhouding hê en Jesus nooi ons om dit saam met hom te hê. Jesus staan geduldig en wag en klop aan die deur van jou hart. Miskien het jy al prente hiervan in kinderboeke gesien. 'n lang, waardige verlosser wat sagkens klop. Hy storm nie in en dwing jou om met hom te praat nie. Hy dring hom nie op aan jou tyd of besige lewe nie. Tyd is min, daarom, as jy hom hoor, maak die deur oop. Hy sal daar wees om in jou lewe in te tree. Hierdie metafoor illustreer die soort verhouding wat Jesus met elkeen van ons wil hê. Maar eendag, wanneer jy Jesus van aangesig tot aangesig ontmoet, wanneer jy jou kroon aan sy voete neerlê in aanbidding en lof saam met die duisende mal 10.000 ander in aanbidding tot die Skepper, wanneer jy terugkyk op jou aardse beproewinge en sien hoe dit in nietigheid vervaag, dink jy sal dan ooit spyt wees oor die tyd wat jy saam met Jesus op aarde deurgebring het? Openbaring 4 vers 9 tot 11 lees: En elke keer as die lewende wesens heerlikheid en eer en danksegging gee aan hom wat op die troon sit, wat tot in alle ewigheid lewe, val die 24 ouderlinge neer voor hom wat op die troon sit en aanbid hom wat tot in alle ewigheid lewe, en werp hulle krone voor die troon en sê: U is waardig, o Here, om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want U het alles geskape en deur U wil bestaan hulle en is hulle geskape. Openbaring 5 vers 11 tot 14 lees: Toe sien ek en ek hoor 'n stem van baie engele rondom die troon en van die lewende wesens en die ouderlinge, en hulle getal was 10.000 van 10.000 en duisende van duisende, en met 'n groot stem het hulle gesê:
Die lam wat geslag is waardig om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. En elke skepsel wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde en wat op die see is en alles wat in hulle is, het ek hoor sê, aan hom wat op die troon sit en aan die lam kom toe, die lof en die eer en die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. En die 4 lewende wesens het gesê, Amen. En die 24 ouderlinge het neergeval en hom aanbid, wat lewe tot in alle ewigheid. Openbaring 5 vers 11 tot 14. Op hierdie oomblik klop Jesus. Hy roep. Maar jy moet die bewuste keuse maak om jou hart vir hom oop te maak. Hoe kan dit jou inspireer om daardie keuse te maak as jy na die kruis kyk en nadink oor wat dit beteken?